Vandaag was die 19e productieveiling van Syferfontein Bonsmaras. Dit was die 10e veiling wat ons op die plaas Syferfontein gehou het onder leiding van Oumai Kalesi. Ek is baie dankbaar vir uitstekende veiling. Ons gemiddeld op die bille was vandaag so 85.000 gewees. Dankbaar vir my ondersteuningsraamwerk om een veiling soos hierdie aan te bied. En ons kyk met opgewondenheid na die jaar wat voorlê. Ons is positief. Ons is dankbaar vir 'n sterk beeseconomie op hierdie stadium. Ek wil net vir Nico en die gesin baie geluk wens met 'n pragtige dag. Die opkomst was ontzettend. Daar was amper nie plek vir mense om te sit nie. Ons het 250.000 gekry vir lot nummer 8. Maar jy het self gesien van die staanspoor af, van lot nummer 1. Ek dink die eerste 20-30 bulle was begin op 50.000 of 40. Dat die kopers is tevrede met die produk, reuse sukses. Lieflike dag, baie opkomst om die goeie genetica te kan koop. Ek het so 'n paar bulletjies self gekoop, top bulle. Lekker klomp mense, is 'n lekker vibe hier, ons gaan 'n lekker steekie eet. Dankie vir 'n lekker dag. Baie dankbaar vandag vir die geweldige ondersteuning wat hier was, die baie voete wat hier was, die nuwe kopers, nuwe belangstelling. Dis regtig lekker en ons groei saam met die bedryf.